OFM, the sound of your life. Can you believe it? She is here in studio right here on the sound of your life. The winner from the third season of the very popular TV series Kokkedoor, Wilhelmina. Het het al ingesink dat jy gewen het? Glad nie ingesinkie. Dit is bitter onwerklik vir my nog steeds. Ek weet nie, dit my senuwees is gaar, want die finale is nou hierso en dit voel vir my... Ek doe nou hier die hele ding oor. Natuurlik, want nou het jy gewen en nou wil almal 'n stukkie van Wilhelmina hê. Ja, dit is nogals vreemd en ietsie om aan gewoon te raak. Mense vra vir jou handtekening en tannies keer jou voor in die winkel en sê, is jy die meisie van Kokkedoor? Ek, ja, tannie. So, hoe was die hele Kokkedoor experience vir jou? Oh, dit was ongelooflik regtig. Ek dink nie, daar is nie woord wat dit kan beskryf nie, want ek... het nie eers verwag om so ver te kom in die kompetisie nie. Ek het ingeskryf en met die hoop dat iemand my gaan raak sien, dat ek ergens in 'n kombuis iewers by 'n groot chef kan gaan werk en ja, hier wen ek die kompetisie. Dis verskriklik onwerklik vir my. So kan jy dit glo. Bloemfontein se eie Wilhelmina, die wenner van die derde seisoen van Kokkedoor. En Wilhelmina, ek het jou net ingekry vir een rede en een rede alleen. Nie net omdat jy Kokkedoor gewen het nie. Maar die Rugby Wêreldbeker is op hande. En as ek nog een keer mense moet entertain in my huis en nie weet wat om uit te sit nie, gaan ek dit dalk net verloor. So ek is so bly jy kon vandag vir my bietjie kom advies gee. Jy het 'n klomp goodies saamgebring. Wat is op die tafel hier so voor ons? Ek het gaan vir ons 2 snacks maak of 2 happies wat lekker maklik is. Okay. Die eerste enetjie is ek het hier so gerookte vleisie en 'n camembert en dan het ek 'n pruim gevat en net in wiggies. Ek het hom in 8 wiggies gesny. Ek sny hom net so maklik. So in die helfte en jy gee hom 'n draai en dan vat jy so dingetjie. Is jy nie so dis 'n boler. Roomuislepel. Ja, maar dis 'n boler wat hulle dit, ek weet nie wat dis waarom jy daai klein fancy balletjies maak, yes, in die restaurante. Absoluut. Okay. En dan sny ek hom net in kwarte. En dis regtig net so eenvoudig. Jy kan enige ander vleis ook gebruik. Jy kan 'n stukkie span spek vat en prosciutto omdraai, enigiets, maar wat ek nou doen wat 'n bietjie ietsiekie anders is, ek sny net so 'n stukkie camembert wat nou so groot is soos hierdie, okay, en dan draai jy 'n stukkie vleis om. So hoekom die camembert en die wat se vrug is daai? Pruim. Hoekom die camembert en die pruim? Die pruim, ek hou van soet en suur en sout, okay, alles bymekaar. Vir my, ek is mal oor 'n kaasbord met bietjie vleisies en 'n komfytjie of ietsiekie wat soeterig is. So hierdie is nou maar net 'n bietjie meer natuurlike dingetjie en dan is jy besig om daai vleis om die pruim, yes, en die camembert te vou. Ja. Weet jy wat, as jou mond water soos myne, jy kan al hierdie nou gaan kyk op die Wild blog op ofm.co.za. Die hele video is daar van hoe Wilhelmina hierdie wonderdis aan mekaar slaan. Wilhelmina, het jy basil daar ingesit? Ek het nou net basiliekruid hier ingesit, die mooie Afrikaanse woord daarvoor. Dit is 'n pragtige woord. Jy is 'n beter mens as ek, Wilhelmina. Ek leer op Kokkedoor om Afrikaans te praat. En dan sit jy net 'n stokkie in. Jy kan 'n mooier stokkie ook insit. Jy kan selfs 'n tomatietjie insit, want ek is tatie oor 'n tomatie. Vrek oor tomatie. Jy kan alles eet met tomatie. En kyk hoe mooi lyk dit. En is amper... Dis wow, net wys daar hoe mooi lyk dit. Van alle kante af. Kyk op jy by ek. Ek is so bly, jy het ons kom verras met die ongelooflike snack opties vir die Rugby Wêreldbeker, of natuurlik vir die groot game vanaand, die Cheetah speel teen Munster. En dit is nogal nice om vir 'n verandering, en glad nie lelik bedoel nie, is nice om vir 'n verandering nie biltong te sien nie, want dit voel vir my biltong is soort van die cheat go-to waar dit kom by snacks. Ja, ons het rugby uitdaging gehad in die vroeg in die kompetisie wat ons ook moes biltong gebruik het en ons moes Clemmingles gebruik het wat eintlik dit is eintlik 'n lekker speling op die biltong en saam met daai pap van die narkie of van die Clemmingles was. Ja. So ons het ek en William met daai uitdaging gewen. Ons het 'n macaron gemaak met 'n blou kaas
wat ek opgespuit het met biltong en Clement Gold. En dit was baie lekker. So jy kan nog steeds jou biltong gebruik, maar gebruik het bykie in 'n ander manier. Chat bykie met Wilhelmina, die wenner van die derde seisoen van Kokkedoor. Onthou, jy kan al die video's gaan sien en al die lekkernye wat sy huidiglik vir ons voortsit op die Wild Blog op fm.co.za. Maar Wilhelmina, asseblief, gaan aan. Jy het gesê jy het twee goedjies wat jy voorbereid. Wat is volgende op die menu? Ek het hierdie beautiful this charcoal. Wat is die Afrikaanse woord daarvoor? Steenkool. Steenkool. Is dit okay, ek is bly die woord koekies het gevolg, ja. Want om net steenkool te eet nee. Is nou nie my idee van pret nie. Dit is nou nogal 'n trend in die koswêreld is die swart, die steenkool koekies of 'n bun of wat ook al. Jy kan 'n bruschettaatjie gebruik, 'n Franse broodjie wat jy skuin sny, braai 'n bietjie in die pan. Al is hy 2 of 3 dae oud. Braai een bietjie in olyfolie en dan sy weer lekker dan het hy weer sommer nuwe vlei amper weer vars. Ja, exactly. En dan ek hou van hierdie enetjie want hy die kleur wat ek julle gaan nou sien, die kleur wat ek op het gaan sit, die al die bestanddele gaan hom mooi laat pop want ek is mal oor kleur. So wel al die goeders voor ons lyk like amazing en jy het nou klaar die gerookte vleis en die camembert gebruik en die pruim en dan ook die basilie, maar hierso is nog arbei, tomaties, olywe. Is daai roasted almonds? Dit is. Hoender. Gerookte hoender. Geroosterde amandels, groen olywe, arbeie, koriander en swart peper. So ek gaan nou net vir jou wys in plaas van om jou roomkaas sommer net op te smeer, as jy nou wil, dan kan jy dit opspuit. Opspuit. Dit is 'n ding wat jy gebruik vir frosting vir 'n koek, nê? Nee. Dis dieselfde ding wat jy nee, roomkaas of cottage cheese. Nee, maar ek bedoel die instrument die wat jy die spuitsak. Ja. Maar in plaas van om dit net op te smeer of met 'n lepel op te sit, spuit jy dit op met 'n spuitsak en dit lyk beautiful. Maar terwyl jy hierdie maak, jou wenspanmaat waarmee jy toe op die einde opgeëindig het. Meneer voor die Pas. Meneer Pas, ja. Ja. En hy is ook uit Sentraal Suid-Afrika uit. Hy en sy boeties het 'n distillery daar so by tussen Heilbron en Oranjewil. Hulle maak die lekkerste gin en brandewyn en rum. Ag, wat gevaarlik, gevaarlik. Ja, nee, dit is van as jy nou van Pas ken dan sal jy weet dit is baie goeie kwaliteit. Ek promoveer nou nie vir die vry nie, maar ek kan, ons het op 'n stadium gedurende die kompetisie het ons van die gin gedrink, so dit was baie lekker. Ons mag nie gedrink het nie, ons het een van die aande wat ons mag 'n drankie gevat het ons daarvan geproe. Dit klink amazing. Dit klink amazing. Chat nog 'n bietjie met Wilhelmina, die wenner van die derde seisoen van Kokkedoor. Maar nou dat jy sê die een aand toe julle darm ietsie kon drink het julle dit genuttig. Ja. Hoe celebrate mens die wen van Kokkedoor? Wat het jy gedoen toe jy dit het ingesink, jy het gehoor jy is die wenner. Hoe het jy dit gevier? Ons het maar 'n ou drankie of twee gevat daai aand. En ons het 'n lekker vuur gemaak en 'n vleisie gebraai want ons is die volgende oggend vroeg is ons almal in ons elkeen in sy eie rigting in. So ons het maar 'n bietjie dit gevier tot vroeg daai volgende oggend. Oh, dit klink amazing. Okay, Wilhelmina, die terug by die kos nou, die rugby snacks. Ek dink in totaal gaan hierdie jou nie langer as 5 minute vat om te maak nie. Die cream cheese is op, die steenkool koekie, die gerookte hoender is op. What's next? Die volgende ding, ja, ons praat so baie, dit gaan jou, as jy so baie praat, dan gaan dit jou langer as 5 minute vat, maar ok, die volgende ding is arbei, wat ek nou net in dun snytjies sny. Ok. En dan kan jy hulle nou net so versprei bo op jou koekie. Dit lyk beautiful. En dan groen olywe en arbeie gaan baie goed saam. Net daai soetsuur van die arbeie en dan die sout van die groen olyf. Hom sit ek ook sommer net so. Okay, so jy sny net die olyf in die helfte, pak dit langs die arbeie. Ja. Wat bo op die gerookte hoender en bo op die cream cheese lê, wat op jou steenkool koekie is. Jy kan net 'n normale stuk steenkool gebruik nie. Moenie dink as jy 'n sak chocolate gaan koop, jy gaan nou snacks hê nie. Dis nie hoe dit werk nie. En dan sny ek sommer net nog 'n olyf
stik het net vir so 'n bietjie meer tekstuur. Jy kan natuurlik in plaas van hierdie goedjies as jy nou nie hou van die arbeie en olywe gemeng nie, dan kan jy gekarameliseerde eie boop sit. Dit gaan baie lekker saam met hoender. En ek sit nog steeds my amandels op. Dis net, jy soek net daai bietjie krakerigheid. Dis ja. Amandels, gevlokte amandels wat ek in die oond gerooster het so vir 10 minute by 180 grade. En dan as jy wil, kan jy nog tomatie bysit. ek sal dit natuurlik doen. En dan net vir bietjie nog kleur swart peper daarop strooi. En daar is jou steenkoolkoekie. Is dit 'n lekker happie vir dit lyk rugby. Amazing, jou rugby happie. Ja. Wilhelmina, baie dankie vir jou tyd. Weer eens baie baie geluk met hierdie wen. Ons as Sentraal Suid-Afrika en Ou FM is ongelooflik trots dat 'n bloemfonteiner het hom huis toe gebring. Ons kan dit nie glo nie. Dit is merkwaardig. Baie baie geluk. En ons kan nie wag om eendag te kom kuier in waar ook al Wilhelmina haarself vind agter die potte nie, maar beloof ons net jy beweeg jy weg agter die potte nie. Dis al wat jy moet doen. Nee, ek beloof ek sal nie. Ek het nou my plekkie gevind, so ek is hier om te bly. Hou vir my klank vir jou lewe. Wilhelmina, die derde wenner van Kokkedoor. Jy kan hierdie vol onderhoud gaan kry op die Wild Blog op ofm.co.za. Mid Morning Magic met Shandor Potgieter 9 tot 1 op Ou FM.